Kom ons bid saam, sê Here, U ontmoet ons met die kosbare woord vanoggend. Hemelse Vader, ons sê baie dankie. Om te besef in die oggend, U is hier met ons, die Gees is hier met ons. Die heerlikheid van die Here is ons deel vanoggend om dit te geniet wat weer vir ons voorberei is. Daarom bid ek en vra dat die Gees van die Here elkeen sal bestraal op hierdie oomblik, dat die Here ons deel sal wees met die woordbediening, die Gees van die Here die woord weer eens sal open tot ons harte, open tot ons gemoed, en ons kan sê, Here, U woord is die waarheid. Dankie vir die woord wat vanoggend deur die Gees van God voortgedrywe kan wees, die salwing daarvan, in Jesus mooi naam bid ek dit. Amen. Halleluja. Kom ons kyk 'n bietjie. Sy gaan. Ons is nog besig met watter vers in die Bybel? Johannes 15 vers 7. Wat sê hy vir ons daar? As julle my bly en my woord. Waar is my Bybel? Sê. Ek het my Bybel so lank. En my woord in julle bly. As julle vra net wat julle wil, en julle sal dit verkry. En kom ons kyk 'n bietjie, ons ken nou die storie van die huis. Daar is die pragtige huis, ons het weggegaan van 'n ou krot van 'n huis wat ons gesien het, en ons weet van hierdie mooi huis verlede week, het ons gesien as jy is beskerm in 'n tyd van 'n storm. Maar jy weet, hierdie huis beteken niks as daar nie mense in het nie. Is ek reg of verkeerd? Maar as daar mense in hierdie huis woon, is daar nog 'n probleem, dan moet nog iets daar wees. Wat moet nog in 'n huis wees, so jy daar kan bly? Ekskuus. Meubels, toerusting. Dink 'n bietjie daaraan. Nou, ons het gesien, die huis is Jesus, hy is ons woning, as julle my bly, en my woord en julle sal vra net wat julle wil. So met ander woorde, as dit so is, dan moet daar iemand wees, mense moet in die huis wees, en hulle moet meubels hê, meubelment of toerusting. Wie van julle gaan in 'n huis bly, daar sal net meubels, daar is nie 'n ketel nie. Jy gaan baie lus vir 'n koppie tee of koffie. Daar's glad nie 'n ketel, as nie 'n kastrol of niks nie. En jy kan niemand eers na jou nooi nie, want jy kan nie vir hulle koffie of tee aanbied nie. Net so is die woord, laat ek my Bybel kry so, die woord. Ons het hierdie woord nodig vanoggend. Die kosbaarheid, hierdie woord, wat sê Jesus, is jou woning gemeubileerd, en as julle my bly en my woord in julle, sal julle vra wat julle wil hê. Waar is God se woord in u lewe vanoggend? Wat beteken die woord van God in julle lewens? Die Engels is daar, and my words remain in you, continue to live in, if you live by me, and what I say lives in you. Met ander woorde, Jesus praat van iets spesifiek. As ek in hom woon en sy woord in my. Sy woord. Bybel vir almal sê, jy moet by my bly, en die dinge wat ek vir julle sê, moet in julle harte bly. Dis wat die woord moet bly. Wat beteken dit, as jy die woord in my is? Wat verklaar dit? His word in me equals power. Wie wil krag hê? Wie wil gesag hê? Wie wil autoriteit hê? Hierdie woord. As jy die woord in jou woon. Kom ons kyk 'n bietjie. Wat beteken hierdie woord? Rema. Luister mooi wat die verklaring van Rema. A series of words joined together into a sentence. Dan sê die volgende. A declaration of one's mind made in words. Met ander woorde, wat 'n woord is in jou gedagte? A declaration, 'n verklaring
van jou gedagtes wat in woorde uitgespreek word. Wanneer die woord in my bly, en my gedagtes is vol van die woord van God, en ek spreek dit, maak ek 'n verklaring dat dit sal in vervulling kom. Dit sal gebeur. Wat sê Spreuke vir ons, soos die mens dink, so is hy. Met ander woorde, my denkwyse moet deur die dinge van die wêreld vervul word. Dan dink ek soos die wêreld, ek redeneer soos die wêreld, of my denkwyse moet met die woord van God vervul word, en ek tree op volgens die woord van God. En ek spreek volgens die woord van God. Wêreldse denkwyse, wat sê die wêreldse denkwyse vir ons? Vrees, bekommernis. In die week, die finansiële nuus bietjie luister en so aan, was die GDP wat hulle van praat, die swakste gewees ooit in Suid-Afrika, oor die 50%. Die besigheidsmanne is bekommerd. Die wêreld is bekommerd. Want hulle luister na die vrees, maar wat sê my God se woord vir my? My God sal aan al my behoeftes voorsien volgens sy rykdom en heerlikheid in Christus Jesus. Moet ek bekommerd wees oor die denkwyse van hierdie wêreld, of moet ek vanoggend sê, my denkwyse is vervul met die woord van God, and I speak the declaration of his word, en ek verklaar sy woord oor my. Wat doen ek vanoggend? Waar moet die woord wees? Where must the word be? Op my bedkassie? Langs my bed? Om net nou en dan vinnig te lees wat sê die woord? Of moet ek die woord kry, dat hy binne my is, dat hy altyd daar is? Wat sê Moses vir die volk in Deuteronomium? Die 6de hoofstuk vers 5 en 6, daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Dis die opdrag. Ons moet die Here lief hê met alles wat ons is, nie net 'n bietjie nie. As jy vir iemand sê jy is lief vir hulle, jy is totaal oorgegee aan hulle. Vir God so lief hê. Met alles. En dan sê hy verder, vers 6, en hê die woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. Dit moet nie weggebêre word. Dit kom van die begin af. Ek meen, Deuteronomium is van die begin van die Bybel. The Amplified say, and you shall love the Lord your God with all your mind and heart and with your entire being and with all your might. And these words which I am commanding you this day shall be first in your own minds and hearts. Sal eerste daar wees. Die eerste gedagtes wat ek het, moet wees God se woord. Hoeveel van ons word wakker? Ek wonder wat se dag gaan dit vandag wees? Of moet ons nie liewste wakker word? Dankie Here, this is a new day. Here, dankie vir die nuwe dag wat van oorwinning wat U vir my gaan gee. Ek wonder wat wag vandag, daar by die werk, daar by my omstandighede, daar waar dit en dit moet plaasvind. Wat wag ek? Ek wonder hoe gaan ek deur die dag kom? Jy gaan dit nie maak nie. Jy gaan met bekommernis en vrese loop. Maar die oomblik as jy besef, must be first in your minds and hearts. Maar die eerste ding wees, Here, U woord verklaar van my. U woord sê dit vir my. Dalk is dit 'n goeie ding om die eerste ding om die Bybel te lees, om te sê, Here, wat sê U woord vir my? Of as nie dit uit jou hart uit moet jy net spreek, Here, U woord dra my. En dit maak die verskil. Hoor wat sê die boodskap?
Jy moet die Here jou God met alles binne in jou, ja, met jou hele wese lief hê. Al die woorde wat ek jou vandag leer, moet jy in jou hart bære en altyd daaraan dink. Wat is die altyd? Gou 'n gebedjie opsit, gou 'n Bybel lees, vanaand dalk net 'n skrifgie lees, om my gewete te strak. Wat beteken altyd? Die hele dag. Is nie so nie. By my werk, waar ek beweeg, is God se woord altyd daar. Dink ek aan die woord van God? Ja, maar jy moet konsentreer op wat jy doen. As jy konsentrasie verloor, hoe was ek was self 'n ambagsman gewees. Delikate werk gedoen. Presisie werk gedoen. Ek meen, julle kan verstaan as jy op 'n vliegtuig werk, moet dit presies wees. Maar terwyl ek met daai moeilike werk baie keer besig was my hart besig met God. Sê Here, hier is ek konsentreer op my werk, want dit moet 100% wees. Want jy moet weet, as die vliegtuig val en jy het een foutjie gemaak, is jy op vir strafbare manslag. Dis so ernstig hulle daai jare was. As hulle ondersoek en dit is jou fout, jy is op vir strafbare manslag. Maar ek kon sing tot eer van die Here. Ek kon met die Here praat terwyl ek werk. Terwyl ek in die motor ry, terwyl ek besig is, kan ek met die Here praat. En hoor wat sê die Here. Ek wonder, wat was daai wat ons skryf van die pastoor wat sê sy vrou? In die week was daar 'n dingetjie gewees. Maar dit maak nie saak nie. Baie keer sê my vrou vir my, "Daal het jy gehoor?" Daar kan nie gekonsentreer op haar nie. Ek is besig met die Here se ding en sy woord. So nou, ek dink sy verstaan dit nou beter, as sy vanoggend dit hoor. Maar kom ons kom op hierdie punt in ons lewens, mense. Hierdie woord moet altyd daar wees. Altyd. En wanneer die woord in my bly, wanneer Jesus sê, as my woorde in julle bly, dan gaan daar iets gebeur, want ek's beskerm in hom, ek's beskut in Jesus, soos die laaste rukkie gesien, ons woon in hierdie pragtige gebou van Jesus in hom, en sy woord is in ons, die meublement is daar, ek wil die meublement, sê is die woord van God, wat 'n verskil maak, wat dit makliker maak, daarom moet ons hoor wat sê die woord. Wat sê Psalm 119? Ek het u woord in my hart gebære, dat ek teen u nie sal sondig nie. Wanneer die woord van God in jou hart is, dan keer dit my om die verkeerde te wil doen. Want die woord roep op. Die woord verklaar. Die woord sê dit. Wat sê die woord? Ek is tot alles in staat in Jesus Christus my die krag. Kolossense 1:13 is ek reg. Die woord verklaar dit. En wanneer die woord van kleins af in jou binneste is, en ek sal seker dit nooit vergeet nie. Van kleins af, as ek gesê het, vir my ma gesê, ek kan nie. Dan sê sy vir my, the Bible says, you can do all things through Christ who strengthens you. Van kleins af so jong seentjie. En dit maak 'n verskil wanneer die woord in jou binneste kom. Wanneer die woord 'n verskil maak. Here, ek kan dit doen, want die woord verklaar, die contemporary English version sê, I treasure your word above all else. It keeps me from sinning against you. En wat beteken sonde? Ons het hoeveel keer dit uitgelê. Sonde beteken om die doel van God in jou lewe te mis. Hoeveel mense mis
God se doel en plan van heerlikheid voluit. God se woord verklaar Jeremia 29 vers 11, ek weet wat se gedagtes ek ingaande jou het, sê die woord, om jou te seën, om jou voorspoedig te maak. God se gedagtes om net goedheid en guns op ons lewens toe te eien. Maar wanneer ek nie die woord van God in my het nie, dan mis ek dit, dan mis ek God se plan en doel in my lewe. Die boodskap sê, u woord is diep in my brand, die brandkluis my hart weggebere. Dit keer dat ek dinge doen waarvan u niks hou nie, Here. Here, ek weet nie, ek twyfel, vreesagtigheid, al die dinge kom wanneer ek God se woord nie in my hart bære nie. Maar wanneer ek hierdie woord in my hart bære, dan weet ek, die bloed van Jesus Christus reinig my. Dan weet ek, daar's geen vrees in hom nie, want ek weet, hy het my nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar 'n gees van aanneming, dit kind van God. Dit maak 'n verskil wanneer ek hierdie woord in my binneste het. Dit maak 'n verskil wanneer u sê, so sê God se woord vir my in 'n krisis oomblik, dan kan u sê, die woord van God sê, die sy wonde is ek genees. Dit maak 'n verskil van hulle sê, luister dit en dit en dit vir jou, dan sê, die sy woord is ek meer as 'n winnaar. Wanneer die woord in jou hart is, in 'n krisis oomblik, wie van julle het die Bybel by jou? Dink daaraan. Ek dink weer aan, ek wil eintlik baie dankie sê vir my vrou vandag. Vandag 45 jaar terug het ons verloof geraak. Dis eentjie wat ons al gestap het saam met mekaar. En ek dink aan daai oomblikke. Januarie maand sal 45 jaar terug wees. Toe ons daai waters vasgevang is in die see stroom vat uit. Ek het nie 'n Bybel by my gehad nie. Maar kon uitroep, Here, red ons hier uit, want u reddende hand is oor ons uitgeroep. Dink ek daar gou in die Bybel in die see gestaan, Here, wat sê u woord vir my? Maar omdat die woord in my hart was, om die woord te sê, Here, hier ons red ons. Kind van God, ek wil verklaar, wanneer God se woord in jou hart bære, is daar 'n saak van, ek roep uit vir oorwinning in die naam van Jesus Christus. Wanneer die woord verklaar, wanneer die woord sê, my God is daar vir my God, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Dis sy woord wat hy verklaar. Ek hoef nie te gaan sien, waar sê, watter psalm sê dit nou? Ek weet, wat sê sy woord? Die woord is in my hart weggebere, en daarom wil ek vanoggend u aanmoedig, kry hierdie woord in jou hart in, dat jy die woord kan by jou bly. Kolossense 3:16 vers A sê, laat die woord van Christus ryklik in julle woon, in alle wysheid. Laat die woord van Christus in jou woon. Met alle wysheid, met ander woorde, ek het wysheid om God se woord aan te roep in die regte oomblik. Kan dit werk? Kan dit gebeur dat ek in hierdie oomblik sit en ek sê, Here, help my? Ja, in jou werksomstandighede. Ek roep dit weer uit, terwyl ek met my ambagstoets die dag skryf, en ek sit onder daai vliegtuig se werk, en daai klomp hidroliese pype is om mekaar, en hulle is die mekaar gemaak, en daar's 38 pype gewees wat by mekaar moet kom, om alles te laat werk. En ek sit daar en ek onder daai vlek, ek kyk na hierdie besigheid. Ek sê hierdie woorde, Here, ek voel soos 'n verkleer mannetjie op 'n smartie boks nou. Ek is so die mekaar. Omdat u woord het, sê Here, maar ek vra u wysheid, u kennis, om my te wys wat moet ek doen. Wat was die uitslag? Toe ek klaar daai toets afgery daai middag, toe kom die examinator na my, hy steek sy hand uit na my toe. Hy sê, ek wil net vir jou baie geluk sê, jy is die eerste persoon wat al 38 pype op die regte plek gekoppel het. Wie was dit?
Nie ek nie, sy wysheid. Ek kon hom aanroep. Sê Here, laat die woord, kind van God, ek wil U bemoedig, hierdie woord moet in jou woon. Hierdie woord moet 'n verskil maak in jou lewe. Hierdie woord moet werklik daar wees in jou lewe. Die Amplified sê so mooi, let the word spoken by Christ the Messiah have its home in your hearts and minds and dwell in you in all its riches. Let the word spoken by Christ, wat het Jesus gesê, as julle in my woord en my woord woon in julle. Het Jesus dit gesê? Het hy dit verklaar? Ja. Daarom kan ek sê, Here, the word spoken by you, en die woord is lewendig in my hart, in my gedagtes. The Message vertaling sê van hierdie gedeelte, let the word of Christ, the Message, have the run of the house. Laat God se woord die ereplek hê. Give it plenty of room in your lives. Hoe belangrik is daar plek vir God se woord in jou lewe vandag? Is daar plek vir God se woord in jou huishouding? Is die woord van God 'n werklikheid? Maak dit 'n verskil. Sê dit iets, verklaar dit iets. Die boodskap sê, Jesus se boodskap moet in julle lewe wees wat 'n bouplan vir 'n bouer is. Met ander woorde, ek moet bou daarop. Dit moet die plan wees vir almal vir alles wat julle doen. Daarom moet julle nie tevrede wees voordat julle alles weet wat Jesus vir julle wil sê nie. Moet aanhou in die woord. Sê Here, hierdie woord in my. Hierdie woord maak 'n verskil. Kom by die werklikheid van die woord in ons, the reality of the word in us. Nou moet julle mooi luister. In Johannes 5:19, ons weet dat ons uit God is en die hele wêreld in die mag van die bose lê. Wat verklaar dit? Ons weet, ons is uit God gebore. Ek is verseker daarvan. Want die Gees getuig met saam met my gees. Ek is 'n kind van God. Maar dan sê hy, en die hele wêreld in die mag van die bose lê. Ek het dit nou dag aangehaal, so sê dit nou weer opgekom. Die mense vra, hoekom laat toe dat die Here die coronavirus so loop en al daai dinge? En toe maak ek 'n stelling, ek sê nie die Here is die vyand, en die word bevestig. En die hele wêreld in die mag van die bose lê. Dit is uit die werk van die Satan uit hierdie dinge. Die rampe wat kom, hoekom laat die Here vloede toe en al daai dinge? Dit is uit die bose uit. Want hy is in beheer. Totdat Jesus, die Bybel praat, tot die Vader alles aan hom oorgee wat nog kom. And we know positively that we are of God and the whole world around us is under the power of the evil one. Ek gaan nou by die werklikheid kom. God's word says, we know that we are from God and that the whole world is under the control of the evil one. So as iemand julle ooit weer sê, ja, maar hoekom laat die Here dit toe? Hoekom laat die Here al die siektes toe? Dis nie God nie. Sê vir hulle is die bose een, die Satan, wat dit doen. Maar woord sê die woord ook. Ek het aan julle geskrywe, vaders, omdat julle hom ken wat van die begin af is. Ek het julle skryf, jong manne, omdat julle sterk is en die woord van God in julle, en julle het die oorwin het. Sien, hier kom die verskil. Ek kan nie die bose oorwin as God se woord nie in my is nie.
Die realiteit is, wanneer hierdie woord in my is, wie oorwin ek? Die bose Satan. Omdat Jesus hom oorwin het, is hy selfe gesag aan my gegee. Wat sê Lukas 10 vers 19 vir ons? Kyk, ek gee aan julle al die mag en krag oor die werke van die Lucifer. Wie het gesê? Wie het gesê dit? Jesus. Ek gee aan julle al die gesag. Omdat ek weet, die woord is in my. Omdat ek weet, wat sê Romeine 16 vir my, omdat julle gehoorsaamheid aan almal bekend geword het, sal die God van vrede spoediglik die Satan onder julle voete verbrysel. As ek die woord nie ken nie, kan die vyand maak met my wil, hy kan met my woer speel soos hy wil, hy kan met my maak soos hy wil, maar omdat ek weet, wat sê die woord, omdat die woord in my is, het ek die vyand oorwin. Dis die krag van hierdie woord in my wat die verskil maak. In Johannes 2:14, ek het vir julle gesê, vals omdat hierso, het ek nou teruggegaan seker. I have a right to you, fathers, because you have come to know, recognize, by conscious of and understanding him who has existed from the beginning. Wie van die begin af ons, wie het ons staan van die begin af? Ken julle hom? Ken julle Jesus? Ken julle God die Vader? Julle weet dis die waarheid. Sy woord verklaar dit. Sy woord sê dit. I write to you, young men, because you are strong and vigorous, and the word of God is always abiding in your hearts, and you have been victorious over the wicked one. Here, u woord gee, what sê die message? You veterans that praat van die ouer mense, know the one who started it all, and you newcomers, such vitality and strength. God's word is so steady in you. Your fellowship with God enables you to gain a victory over the evil one. Here, u woord in my, as julle my bly, en my woord in julle, sal julle vra wat julle wil, en julle sal dit verkry. Dis die werklikheid van hierdie woord. Kind van God, liewe toehoorde, ek roep u, kry hierdie woord in jou binneste in. Roep hierdie woord in jou binneste in. Ek dink ons val. Ek verstaan, Moslim, Islam, wat noem het wat julle wil. Daai jong kind word van kleins af elke dag die woord, en ek kan amper die woord opstel, is veronderstel om te leer. In skaamte laat ek my hoof laat sak. Wat weet ons kinders van hierdie woord? Ag, ek lees dalk uit die kinderbybel vir hulle. Die moslims het nie kinderkoran nie. Hulle gebruik soos, en dat kind word geleer en gedwing om dit te leer. Mama, papa, ouers, grootouers, laat jy die woord 'n verskil in jou maak vanoggend. In jou kinders, laat jy die woord 'n effek hê. Leer hulle wat sê die Bybel, wat sê die woord. Verklaar vir hulle wat sê die woord. Your fellowship with God enables you to gain a victory over the evil one. Spreek die woord van geloof. Confess the word of faith. Rema het ons gesien. A group of words put together form a sentence that you speak from your mind.
declare it. Ek vra die volgende. As jy uitroep, Here help, is dit 'n sin of nie? Here gryp in. Here voorsien. Volgens die woord. Spreek die woord van geloof. Wat sê Romeine 10 vers 8? Maar wat sê dit? Naby jou is die woord. In jou mond, in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. Amplified. But what does it say? The word, God's message in Christ is near you, on your lips and in your heart. That is the word, the message, the basis and object of faith which we preach. Wat verklaar die woord? Waar is dit? In jou hart. As die woord in my bly, my hart, Here, is die woord van geloof wat ons verkondig. Romeine 10:17. Die geloof is dit uit die gehoor. En die gehoor is dit die woord van God. Wat hoor jy vanoggend? Waarna luister jy vanoggend? Ek moet die woord uit my lewe. Wanneer die woord in my lewe, gaan daar iets gebeur. Gaan ek anders te wees, anders te kan optree. So faith comes by hearing what is told, and what is heard comes by the preaching of the message that came from the lips of Christ, the Messiah himself. Wat sê Jesus? As julle my bly, en my woord in julle. So dis die woord wat ek verkondig vanoggend, kind van God, dat u kan besef, dit is so belangrik om die woord in jou hart te kry, dat jy kan spreek. God's word says, so faith comes from hearing the message, and the message that is heard is what Christ spoke. Het ek vanoggend iets gesê wat nie Jesus gesê het nie? Het ek gespreek vanoggend wat in die woord opverklaar is nie? Of is dit die woord? Of is dit fabels? Is maar net 'n mooi storie? Is dit dalk net 'n mooi gedagte? Nee, dis die woord van krag wat tot jou hart kom vandag om dit te hoor. Dis sê ek glo dit was sy God se woord. The message say, the point is before you trust, you have to listen. But unless Christ's word is preached, there's nothing to listen to. So dit help nie, ek luister na fabels en stories nie. Dit help nie, ek gee myself oor aan verkeerde gedagtes nie. Dit help nie, ek sê dit of dat of dit nie. Wat maak die verskil? Dit wat die verskil maak vandag is om te hoor wat sê God se woord, om sy woord in my hart te bære. Dis waaroor dit gaan. Nou kom ek, en ek preek ons klaar. Die woord van heiligmaking. Die mense wil dit nie hoor. The word of sanctification. Here, ek wil nie so nou geset wandel nie. Here, ek wil myself geniet, maar ek wil ook 'n kind van Jesus wees. Ek weet nie wie van u na die dominee wat vanoggend gepreek het, sy preek geluister nie. Daar het my letterpark ingekyk. Dat hy besef en hy verklaar vir die mense, julle moet julle sake reg kry. Julle kan nie kerkmense wees en nie leef volgens God se woord nie. Hy het dit baie regheid en prontheid gestel. Hoe wat bid Jesus? Hulle noem dit die hoëpriester gebed van Jesus in Johannes 17.
waar hy vir ons bid. En hy sê dat Johannes 17, Vader, ek bid nie alleen vir hulle sy disippels nie, maar almal wat in hulle sal glo en almal wat die woord gaan glo. Met ander woorde, dit sluit ons vandag in, hierson 2020. Heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. En die Amplified lees, sanctify them, purify, consecrate, separate them for yourself and make them holy by the truth. Your word is the truth. Here u woord. Sien wanneer ek die woord in my hart bære, wat gebeur? Ek wil nie meer in die wêreld leef nie. Ek wil nie deel wees van die wêreld nie. Want die woord sê, vriendskap met die wêreld is vyandskap teen God. So ek het 'n keuse. Here, heilig my deur die woord. Die woord is die waarheid. Nuwe Lewende Vertaling. Laat hulle aan u toegewy wees deur 'n hegte verbintenis aan die waarheid. U woord is die waarheid. Met ander woorde, hierdie woord is my maatstaf. As die woord in my is, dan lyk my lewe anders. Praat ek anders. Tree ek anders op. Wanneer die woord woon in my. En ek sluit met die volgende. Dan kan ek, as ek in Jesus woon, ons gesien het, die laaste paar weke, as sy woord in my bly, dan kan ek. En julle sal vra net wat julle wil hê. Ask whatever you will. En dit is die verskil. Here, ek kan vra wat ek wil. Wie soek beantwoording om jou gebed? Ek dink almal van ons. Maar dat is die voorwaarde. Ek in Christus, sy woord in my. En wanneer ons lees van wat ons nou gelees, Here, heilig hulle in u woord, sanctify them. Dit beteken, Here, ek kom een kant toe met u woord in my. U woord maak die verskil. En volgens u woord gaan ek leef. Want u woord gaan my heilig. En dit gaan die verskil maak. Hoor wat sê Gloria Copeland, ek dink. Ja. If you abide in God's word, his word abides in you, and that's the winning combination. Wie wil oorwinnaars wees? If you abide in God's word, if you abide in God, his word abides in you. That's the winning combination. Ek wil vra vandag, wie wil oorwinnaars wees? Winning combination. Venus. Hoe skryf daai liedjie skryf? Ek weet nie wie sing hom nie. Venus, Venus sal ons wees. Ek se wenner in Christus. Omdat ek in hom woon en sy woord in my. Mag die Here u seën, mag u die woord 'n verskil maak in u lewe vandag. Mag jy Johannes 15 vers 7 beleef 'n werklikheid in die alledaagse lewe. En dit bid ek u toe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die kosbaarheid van u woord. Die werklikheid van u woord. Die volheid van u woord. Here, dat u woord 'n verskil in my lewe gaan maak, dat die woord 'n verskil in elkeen se lewe